Ons is besig om te kyk na die Bybelse konsep van hoop. Ons dink hierdie week wat hoop vir ons beteken in hierdie onsekere tye wat ons beleef as samelewing. Gister het ons gefokus op Prediker 5 en ons gaan vandag kyk na die boek van Klaagliedere om vir ons te help om die konsep van Bybelse hoop te verstaan. Klaagliedere is 'n klein boekie in die Bybel wat gekoppel word aan die profeet Jeremia. Dit is 'n bundel van gedigte en liedere, soos die naam voorstel, wat gaan oor noodkrete en klagtes van Israel. Om emosioneel te wees was nog nooit vir my maklik nie. Toe ek jonk was, was die beeld wat die samelewing vir my gegee het oor trane dat dit swakheid is. Ek onthou ook hoe ons altyd die woorde gebruik het, hou op kla, of hou op moan. Dit is nie algemeen vir ons om te kla en eerlik te wees oor hoe ons voel nie. Mohamed Kader is 'n bestuurder van 'n maatskappy wat werk met die psigiese welstand van mense. Kader praat oor die konsep van toksiese positiwiteit, waarin hy noem dat dit soms toksies kan wees om net alles in 'n positiewe lig te sien. Kader sê, dit ontneem ons om te sê hoe ons voel en hoop te ontdek in die klagtes wat ons het. Dit is iets wat Jeremia ontdek het deur die boek van Klaagliedere. Kom ons lees dit saam, Klaagliedere 1 vers 1 tot 9. Daar is niemand wat vir Jerusalem bystaan nie. Ag hoe verlate lê die stad wat vol mense was. Sy het soos 'n weduwee geword. Sy wat magtig was onder die nasies, sy wat heerskappy gevoer het oor ander, moet nou dwangarbeid doen. Onbedaarlik huil sy die hele nag. Die trane loop oor haar wange. Niemand van haar vroeëre minnaars is daar om haar te troos nie. Al haar bondgenote het teen haar verraad gepleeg. Hulle het haar vyande geword. Juda se mense is weggevoer, hulle kry swaar. Hulle is slawe. Hulle sit tussen vreemde nasies waar hulle geen rusplek kry nie. Hulle agtervolgers het hulle ingehaal. Hulle is in die noutes vasgekeer. Die paaie na Sion treur, omdat daar geen feesgangers is nie. Al haar poorte is verlate, haar priesters sug, haar jongvroue is betroef, sy het dit bitter. Haar teenstanders het haar heersers geword, haar vyande lewe nou nog rustig. Die Here het haar laat lei oor haar baie sonde. Haar kinders het ballinge geword, deur die vyand weggevoer. Die pracht van Sion het alles verdwyn, haar leiers net soos takbokke geword, wat geen weiveld vind nie. Hulle moes magteloos wegtrek voor hulle agtervolgers uit. In hierdie dae van haar ellende en verdrukking, dink Jerusalem aan al haar kosbare dinge van die verlede. Toe haar volk in die hande van die vyand geval het, was daar niemand wat haar gehelp het nie. Haar vyande het dit gesien. Hulle het gelag oor wat van haar geword het. Jerusalem het groot sonde gedoen. Dit het haar soos 'n onrein vrou laat word. Die mense het haar naaktheid gesien. Almal wat haar geëer het, verag haar nou. Sy sug en draai weg. Haar onreinheid wys aan haar klere. Sy het nie gedink aan wat van haar sou word nie. Sy het diep geval en daar is niemand wat haar bystaan nie. Sien tog my ellende raak, Here. Kyk wat magtig die vyand om aan. Hoor jy hoe kla die skrywer oor Israel se situasie? Hulle sit in ballingskap en die skrywer personifiseer die stad van Jerusalem na 'n weduwee wat alles verloor het. Hy kla en protesteer hierdie onreg van Jerusalem en roep uit tot God om hulp. Ons dink om te kla of om emosioneel eerlik te wees oor waar ons is, laat ons swak lyk. Jeremia gebruik dit om nuwe moontlikhede te ontdek. Mag jy in hierdie tyd nie bang wees om te sê hoe jy voel nie. Mag jy in hierdie tyd weet dat jy mag kla. Jy mag protes uitspreek oor wat besig is om te gebeur om jou. Mag jy nuwe hoop ontdek
omdat jy die vrymoedigheid het om te kla by God. Kom ons bid saam. Here, dankie dat ons eerlik voor U kan staan in hierdie tyd. Dat ons eerlik mag wees oor waar ons is. Dankie dat U ons noodkrete en klagtes hoor en mag ons nuwe hoop ontdek. Here, om dit te deel met ander mense. Ons bid dit in U naam. Amen.